dink aan mekaar. Ons lees Romeine 1 vers 8 tot 9. 'N Tyd gelede kry ek 'n versoek van iemand om vir hom tegstukkies te stuur. Skaars het hy die eerste een gelees of hy skryf terug dat ons sieninge van die geloof so hemelsbreed verskil dat hy die tegstukkies liewer nie wil ontvang nie. Ten spyte van die verskille begin daar tussen ons toe 'n heerlike korrespondensie wat oor etlike dae strek en ons gesels openlik oor verskeie dinge wat ons na in die hart lê. Waarom? Al verskil ons en al ken ons mekaar glad nie eers nie, is ons steeds bloedfamilie in Jesus. Wanneer jy vanoggend hierdie dagstukkie lees, is dit miskien al die duisendste keer wat jy dagstukkies van my afkry. Nee, ons het seker nog nooit eers ontmoet nie, maar ek en jy is naby familie en baie van die lesers ken ek al baie goed, omdat ek gereeld briefies van hulle kry. Is dit nie wonderlik nie? Hoe ons geloof ons saambind in 'n hegte band. Dit is een van die redes wat dit vir my so heerlik maak om elke oggend die uur of twee af te staan om die brief te skryf. Dit was nog nooit vir my 'n las nie, want so gesels ek met my familie. Gelowiges praat met mekaar. Dis 'n uitgemaakte saak. Dit is toch so jammer dat gesprekke tussen gelowiges nie altyd so opbouend is nie. Dikwels gaan dit oor onbenullighede, soos oor Osannie se rok wat alweer lyk asof dit uit die wasgoedsak uitkom, of Piet se snor wat totaal oor sy bo-lip rank. Skinder is toch so lekker. Gewoonlik is dit net die lelike wat ons se mense raak sien en om daaroor te gesels maak die saak nog erger. Vir die arme slagoffer is dit dikwels 'n pynlike situasie. Jy sal seker weet waarvan ek praat, want jy was heel waarskynlik al die onderwerp van 'n geskinder. In Efesiërs 4 vers 29 beveel God ons as gelowiges om oor slegs dit wat goed en opbouend is met mekaar te praat. Gelowiges mag en moet egter oor ander se geloof praat, natuurlik in 'n opbouende sin. So byvoorbeeld was die wêreld van die gelowiges in Paulus se tyd behoorlik aan die gons oor die feit dat al gelowiges wat tot in Rome, die hoofstad van die heidense wêreld, ons durf nie die wonderwerk van die voortstroom van die evangelie miskyk nie. Jou mond val oop van verwondering as jy byvoorbeeld hoor hoe die evangelie bloei in 'n land soos China en selfs Noord-Korea, waar die Christendom vir baie jare totaal verbanned is. Daar staan daarom 'n redelike godsdienstige verdraagsaamheid in China. Die wonderlikste verhale het hulle ook destyds in Rusland afgespeel, waar Christene wreed vervolg was. Ten spyte van die vervolging het die kerk ondergronds 'n wonderlike bloeityperk beleef. Saam met Paulus kan ons nie anders as om te jubel en dankbaarheid oor die wonderlike dinge wat besig is om te gebeur reg oor die wêreld, ten spyte van die verskriklike teestand wat die Christelike geloof ondervind. Ook ten spyte van die reuse verval van die kerk op baie plekke. So skryf iemand byvoorbeeld vir my van die wonderlike dinge wat besig was om te gebeur in Nieu-Seeland, een van die mees gesekulariseerde lande in die wêreld, waar die Afrikaanssprekendes oral gemeentes besig was om te stig. Verskillende denominasies is daar by mekaar
waar hulle Marlou kerk, dat die bisies bewe. En dit, in 'n land waar die kerk totaal besig was om uit te sterf. Sy skryf, die voorreg wat ons het, om in ons eie taal die woord te hoor in 'n vreemde land, is 'n baie sterk band vir ons almal. En dit dien terselfdertyd ook as 'n sagte kussing vir nuwe immigrante wat hier aankom. Is dit nie wonderlik nie? Oral gebeur daar wonderwerke. Die ou Durban Middestad gemeente van die NG Kerk het so byna gesneuvel as gevolg van armoede en mense wat weggetrek het. Die ander gemeentes van Durban het koppe bymekaar gesit en 'n metropoolbediening gestig. Verskeie instansies word genader en skielik kry die ou gemeente lewe. Vandag word duisende mense daar bereik met die evangelie. Die doellose kerkgebou is nou feitelik dag en nag 'n muurnes van bedrywigheid. Ek dank God vir julle, want in die hele wêreld praat mense oor julle geloof, skryf Paulus in Romeine 1 vers 8. Paulus skryf egter ook oor 'n ander baie belangrike saak, naamlik om vir mekaar te bid. Ons het mekaar se voorbidding so bitter nodig. Ek het al menigmal getuig dat ek hierdie dagstukkies nie uit my eie krag kan doen nie, maar dat dit van die Heilige Gees kom. Wat egter ook baie belangrik is, is die feit dat ek weet dat daar baie van die lesers is wat my gereeld dra in die gebed, en daarvoor is ek innig dankbaar. Daarsonder sou hierdie skrywe doodloop. Die Durban Metropoolbediening en talle ander sendinginstansies het ons gebede so nodig. So ook die miljoene Christene wêreldwyd wat wreed vervolg word vir hulle geloof. Van jou dominee of pastoor moet jy asseblief nie vergeet nie, want sonder jou voorbidding kan hy nie optimaal sy moeilike taak verrig nie. Gebed, oftewel voorbidding, is nie alleen ons geestelike asemhaling nie, maar ook ons medegelowiges se krag en troos. Beoefen dit gereeld. Kom ons bid. Here, leer my asseblief om my medegelowiges te onthou in my gebed tot U. Amen.